en prysenswaardig. Oh, maar waar is hy prentjie? Nee, ons gaan nou nie die prentjie, ons gaan nou nie. Is die prentjie nou hier? Is hy hier? Daar is hy. Ek en my boeta was so 2 weke terug by sonnaskool piknik gewees. Was die piknik die nou vir die waarheid praat hier. Ons gaan fietsery. Dit was fietsery gewees, ja. Kosbare teks in die woord van die Here, hoe wonderlik en hoe mooi en hoe pragtig is dit waar broers ook saam woon. Dis mooi. Daar gebied die Here sy seën tot in ewigheid. En wanneer ons 'n mooi ding beskou, gaan jou mond oop en jy wil prys. Jy wil sê, ja, is dit nie wonderlik, waar is Kenneth hulle? Is dit nie een wonderlike ding van aanbidding nie, wanneer die woorde jou hart aangryp en die melodie gryp jou hart aan, en daar kom uit jou binneste een lofprysing, you've been so, so good. For all the ages, you've been so, so good. Dit is een mooi gedagte aan God, kom daar een lofprysing, prysenswaardig, voor die aangesig van God. Hierdie boeta van my, ek was 17 jaar oud toe sy gebore, ek het van my ma gesê, what were you thinking? Why? Sy leer nou vir ons hoe die dinge nou werk, en daar, ek dacht sy het bietjie baie geëet of iets, en sy sê, nee, I've got to tell you something. Ons kry swaar, ons sikkel, man, ek kan nie eens my vriende huis toe bring, ek skaal my mense huis toe te bring. Wanneer ek was al verloof gewees, toe ek vir eerste keer huis toe gevat, skaal vir die situasie, nou kry, nou kom hier die lightie op nou, en wat is dit nou, maar toe kom ek achter, hy is 'n chick magnet. Die meisies hou van hom, in my matriek vriende, wat allemaal rokers en robbe manne is, hulle kan nie genoeg kry van hierdie klein lightie daar, en hy speel, en hy was ook nou kom motorfiets ry en alles. Hierdie boeta van my, het ek verskriklik lief. Hy het een mooi hart, hy het my ma aan die gang gehou in moeilike tye in haar lewe. My boeta is vandag die cement van ons familie, ons allemaal word nou oor 60, so ons allemaal bevoeterd. Dan kom die leid en dan kom hy met sy humor in, en hy kom in, en hy is soos 'n klein Jack Russell-kie trek, en ons allemaal by mekaar, en hy soen hy my soms op die wang. Ek dood oor my boeta. Hy is 'n baie suksesvolle verbandbesorger ook, by 'n bank wat sy naam ek nou nie mag noem nie, want ons mag nie praat van APSA nou hier nie, weet. Maar wat ek gesê. Hy is baie suksesvol, en allemaal wat man toe te doen kry, ek weet nie vir my broer, Eddie ken nie, Adrian, as hulle praat, ja, ek ken vir Adrian, hy het so baie huise verkoop, hy is allemaal sy vriende. Dis mooi, en ek praat graag oor my boeta. Soos ek praat oor ons gemeente. Hier is mense hier wat vir my kosbaar is. Die mense wat saam my deurloop in die beradingskantoor is my kosbaar. Hier is vriende wat ek graag my broer noem, my pa noem. Wat is mooier, my vriende, wanneer ek sien 'n ma en 'n pa kom met 'n trop kinders hier by die kerk? Wat is mooier as dit? Wat is mooier as die woord van God verheerlik word wanneer ons hoor hoe ons die vrede van die Here ervaar? Moenie die onderlinge byeenkomste verontagsame vermy nie. En hier kom mense en ons moet dit baie keer keries. Jy sien my plek hier, dan kom hulle nog aan, agter die lig aan. Is dit nie kosbaar? Dis mooi. En dan begin ons God prys. Weet jy, hier is by jou hart is in hierdie kerk, wat nie, hulle sikkel met hulle ore, maar hulle kla nie oor die harde klank nie. Genuine. Hulle sit saam met ons hier. Ek kom uit die kerk uit, wat jy, jong, baie moeilikheid gehad. Hierdie by jou hart is, verbaas my oor hulle kinderlikheid, hulle vreugde, wat hulle saam geniet in die gemeente. Ek sien man en vrou wat hoop kom kry in die gemeente. Ons kry baie goeie terugvoer online van die mense wat ons so kry op die online ook. En dan sien ek ook daar as mense wat in die mooiheid soos wat daar gewerk word, die vrede van die Here ook kry. Want vriende, kom ons wees eerlik. Daar is goed wat ons vashou. Ek het die toestemming van hierdie man om daaroor te praat. Hy is baie lief vir sy pa, mooi, prysenswaardig. Hy roep sy ma om een hand te sê, jy moet kom help. En toe by sy pa kom, is sy pa stervend. En die ma hardop uit om hulp te gaan kry. En op 10 jare, dink een bietjie op 10 jare ouderdom, sterf sy pa in sy arms.
Dis die swaarheid daarvan. Maar dan kom die mooiheid van die Here Jesus Christus. En hy bedek dit met sy liefde, die pragtige teks, die vrede van God, bedek en beskerm ons harte, dat ons daai goed nie saamsleep nie. Ek wil baie graag afsluit met die volgende paar gedagtes net. Wil al die mans en die vrouens in hierdie gemeente begin leer om mooi te praat met mekaar. Mag die Here deur sy gees vandag vir jou 'n beginsel en 'n wet in jou hart kom vasmaak, dat van hierdie dag af as 'n tipe van 'n bekering en verandering in jou hart, dat jy nooit weer, 'n donker woord met jou vrou sal praat. Jy sal nooit weer vir haar beledig. Speel mooi met mekaar. Die skrif sê, en dan sal jy die vrede van God kry, wat alle verstand te bowe gaan. Hoeveel skade berokken ons met hierdie woorde wat ons teen mekaar praat? Mag die Here vir julle genade gee om ook in die donker ondervindings in julle lewe op 'n 10-jarige laaste is, of dinge waar die Here gaan in vorige egskeidings, miskien het jy by 'n graf gestaan van iemand, en ek moet sê my boeta, ek sal baie swaar kry as my kind moet begrawe. Weet jy, kom 'n mens daardeur nie. Maar beskerm dit met die mooiheid van die genade van God en sê, Here, ek verstaan nie hierdie ding nie. Maar kom plaas mooi gedagtes in my kop. Moenie dat my kop die mekaar harte met my gedagtes met hierdie negatiewe goed nie.